vir Headline News, jou groot kiesnetwerk, waar jong stemme groot nuus bring. Ek is Doria Steyn en dis Vrydag 31 Oktober. Ons kyk na hierdie week se belangrike storie. Hoofstories. Daar was gisteraand 'n inbraak by ons voedingsskema kombuis. Diewe het ingebreek en al die toerusting gesteel wat gebruik word om kos vir leerders te maak. Hierdie kombuis is deel van ons voedingsskema wat elke dag gesonde ete voorsien aan honderde leerders by ons skool. Wellington Vaardigheidsskool besoek Groenewald. Hierdie week het Wellington Vaardigheidsskool ons besoek met 'n drama oor boeliegedrag en mishandeling. Hulle boodskap was sterk en inspirerend. Respek, liefde en aanvaarding maak ons gemeenskap beter. Groenewil maak groen. Ons leerders het hierdie week gehelp om ons skooltuin te werk. Die tuin verskaf vars groente aan ons voedingsskema wat help om elke dag kos in leerders se borde te sit. 'n Groot dankie aan almal wat gehelp het. Julle wys wat spanwerk regtig beteken. Ons skool se graad R oop dag. Ons graad R leerders het vandag hul oop dag gehad. Ouers en besoekers het gesien hoe hard die kleintjies weggewerk het hierdie jaar. Daar was pragtige uitstallings, sing, dans en trots op elke gesig. 'n Groot welgedaan aan ons graad R juffrouens en leerders. Sportnuus. In mini cricket het ons onder 8 span ongelukkig verloor met 16 lopies en 4 plaatjies. Maar goeie nuus, ons onder 9 span het Rondby Primêr geklop met 33 lopies en 8 plaatjies. Baie geluk. Ons onder 11 seuns het dapper gespeel maar verloor teen Paul Hap met 27 lopies. Mooi gewerk aan al ons spanne. Hou die Groenewil gees lewendig. Weer vir die naweek. Vrydagmiddag sonnig met 'n maksimum van 26 grade. Saterdag bewolk maar warm om en by 24 grade. Sondag ligte wind en temperatuur tussen 15 en 25 grade, perfek vir buitelug aktiwiteite. Dis al van ons kant op die Groenewil Kids Network. Ek is Doria Steyn en ja, en dankie dat jy gekyk het.